Goeie julle. Vandag doen ons Oordos 5 les 16. Gaan vir tannie dan kry julle hele boekies, kry julle kaartjies en krys my kaartjie nommer 16. Dan lees ons wat 'n storie gaan ons vandag doen. Vandag doen ons Amos. Het almal hulle kaartjies? Kom ons kyk daar. Ek sien 'n se man wat sit en ek sien 'n skaap daar aan die agterkant. Jy kan die skaapie sien. Ek dink Amos was dalk 'n skaapboer en ek sien hy het 'n klomp drome gehad. Wat sien julle alles daar? Ek sien 'n springkaan, ek sien vuur, ek sien 'n hand met kruit in, uh, ek sien 'n mandjie met vrugte in. Mm, en ons kan sien as ons hier kyk, lyk like of Amos 'n profeet was. Kom ons draai geom, dan lees ons Amos. Wie was Amos? Hy was 'n skaapboer van Tekoa. En wat het hy gedoen? Die Here het vir hom verskillende wie sy juene gegee wat hy dan moes neerskryf. Hy waarsku die Israeliete dat hulle voor God sal moet verskyn. Nou kom ons maak gou ons boek oop. Dan gaan ons hier voor, so julle kan nou almal mooi sien Amos, sy teekentjie. Hy was 'n profeet gewees en ons kan sien hy was iemand wat gedoen het wat reg is in God se oë. En draai sommer om, ons gaan ons hier na as profete te. Net almal 'n pen. Nou gaan merk ons vir Amos af. Hier by ons profete. Kom ons blaai aan. Nou kom ons hier by die profete, die rooi blokkies. 'n Profete was 'n persoon wat 'n boodskap van God vir die mense van sy tyd moes bring. 'n Profete is dit in 'n sekere sin 'n mondstuk van God. En Amos is nommer 16. Kom sit hom hier op sy plekkie in. Kryg gou julle tydlyn agteruit. Dan gaan kyk ons waar gaan ons hierdie storie lees van Amos in watter tydlyn krys vir Amos. Nou natuurlik gaan ons eers weer begin by die ryk wat geskeer het. Onthou julle, Israel was 12 stamme en hulle het in twee geskeer. En 10 stamme het die noordryk gevorm en hulle hoofstad was Samaria en ons het hulle Israel genoem. En as jy hier aangaan met die noordryk en laasweek het ons gedoen na Aman en dan op die noordryk kry ons vir Amos die profeet wat gedoen het wat reg is in God se oë kry julle plakkers van Amos dan sit ons Amos daar met al sy drome en die skapie onthou hy was 'n skaapboer gewees nou hou sommer julle tydlyn so oop dan gaan ons gaan na les 16 en dan wat danie julle saam met my lees les 16 Amos die profeet Amos was 'n skaapboer van Juda. Tydens die regering van koning Jerobeam II van Israel, het hy 'n droom oor Israel gehad. In die droom vertel God dat hy Israel sou straf oor al hulle sondes. God noem aan Amos alles wat sy volk verkeerd doen. Kom ons luister bietjie, maat. Hulle voer mense weg as ballinge. Die stamme het teen mekaar met die swaard geveg en niks broederliefde gewys nie. Dit was vir God baie sleg dat hierdie 12 stamme van Israel so beklei het met mekaar. Hulle het nege sê vir God se wet hulle het onskuldige mense vir geld verkoop. God was baie vies vir sy volk. Amos moes vir die koning God se boodskap vat. Aamos het in sy twee drome springkane gesien wat al die groenigheid opvreet. Toe hy 'n vuur gesien wat al die water en die grond laat opdroog. Die derde droom was van die Here by 'n skietloot. Die vierde droom was 'n mandjie met rype vrugte. Dit beteken dat God se tyd regvas om Israel te straf. So jy kan weer daai prentjies sien van Amos, die droom van die springkaan wat also opvee, die vuur wat also verteer, God se lood. Dit is soos 'n um, swaard wat in sy hand is en dan die vrug dat die tyd is reg. God gaan sy volk straf vir al hierdie verkeerde goed wat hulle doen. Maar, maat, die wonder van hierdie storie. Die Here het van sy planne afgesien om sy volk heeltemal uit te wis. Hy's 'n genadige God. God kan sy volk weer opbou. Hy sê self: Ek herbou hom soos hy in die ou tyd was, sodat my volk die oorwinnaar sal wees. God het weer en weer en weer genade betoon aan sy volk. Hulle het kom jammer sê en hy het hulle vergewe. Maars nou Amos was maar 'n onbelangrike skaapboer. Beitetyd keer dink ons ons is ookie belangrikie, nê? Nee, ons kan net iets vir die Here doen nie. Maar die Here wil elkeen van ons gebruik en baie keer vra hy vir ons om iets moeiliks te gaan doen. Almoes moes iets moeiliks gaan doen dit. Hy moes na die volk toe gaan en sê, "Die Here gaan julle uitwis. Bekeer julle van julle sonde. Kyk al hierdie slegte goed wat julle doen. Bekeer julle, los dit, doen God se wet. Die Here gaan julle straf as julle dit nie doen nie." en die Here wil bytydiks vir ons ook vra om te gaan dalk na maatjie toe, dalk na ons ouers toe, ons sissies of boetie toe en uit liefde uit vir hulle gaan sê, dit wat jy lê doen is nie reg in God se oë nie. En die Here wil dit gebruik om daai persoon meer na hom toe te trek. So ons moet mooi luister na die Here se stem en bytydiks die moeilike goed ook gaan doen tot eer van sy naam. Ek nou wil tannie vir julle gou verduidelik. Hierdie storie van Amos lees ons in die boek Amos. Net nou, tannie wil gou weer vir julle van die Bybel verduidelik. Onthou het gesê die Bybel bestaan uit die Ou Testament en die Nuwe Testament. Nou as jy die Bybel in die middel vat en dan weer in die middel vat, dan is hierdie deel die Nuwe Testament, al die stories van Jesus en hierdie deel is die Ou Testament, al die stories van voor Jesus. Nou as ons die Ou Testament vat en jy deel hom ook in die helfte in. Dan hierdie voorste deel is soos 'n geskiedenisboek. Dit begin by die begin en dit eindig net voor Jesus. So dit verstel vertel vir ons die storie so in 'n lyntjie tot die einde toe. En dan tussen die eerste deel en die tweede deel kry ons al die psalms en die liedere en die gedigte. En dan hierdie laaste deel van die Ou Testament is al die profetiese boeke, noem ons dit. So al die profete, Jeremia, Jesaja en dan Amos het gaan opskryf wat die Here vir hulle gesê het. En daai boeke het ons alles in een hopie bymekaar gesit en hulle begin by die grootste of die langste boek tot die kleinste eenetjie. En dan al is hulle hier by konings of al kry ons hulle in die geskiedenislyn hier by konings word hulle boek by al die profete ingesit. Dit wil jy met dit onthou. So gaan nou vir Tannie na Amos toe. So hy was 'n profeet en hy het 'n profetiese boekie aan die einde van die Ou Testament. Dan lees ons Amos 4 vers 13. Nou jy hulle gaan dalk bietjie rondplaai en soek, is 'n klein boekie, so jy paal daai baie vinnig by hom verby. Amos 4 vers 13. Hoor wat sê hy oor God. Jy moet besef hy wat berge vorm en die wind skep. Hy wat sy gedagtes aan die mens bekend maak. Hy wat die dag breek, donker maak. Hy wat oor die hoogtes van die aarde gaan. Sy naam is Here, Almagtige God. Amos het die volk Israel gewaarsku dat God lewendig is, het. hy sien wat hulle doen. Partykeers word die Here jou ook gebruik om mense te gaan waarsku om die regte pad te loop. Okay, maat, dan kan jy lê gaan na ons webtuiste ehm um, www.odos en daar kan jy by aktiwiteite gaan kyk by Odos 5 ehm um, les 16 en daar's 'n aktiwiteit wat jy as ons gesin saam kan doen. Nou kom ons maak ons tydlyn toe. Spaar dit agterin. En dan moet jy hierdie week mooi luister wat die Here vir jou sê. Miskien wil die Here hê he, jy moet na iemand toe gaan. Hulle gaan waarskyn oor die lewe wat hulle leef. Goeiemôre, maak ons, ons oop toe. Ag Here Jesus, baie kere dink ons ons is onbelangrik en u kan nie deur ons werk nie. Maar u gebruik elkeen van ons in u koninkryk. Ons so wil bid in hierdie week dat ons sal luister na u stem. En as daar moeilike goedes wat ons moet doen, as ons dalk vir iemand iets moet gaan sê wat hy verkeerd doen of hom moet gaan sê dat hy nader aan u moet beweeg, gee ons die krag om dit te gaan doen. Dankie dit ons kan weet dat u Heilige Gees in ons is en dat u saam met ons gaan as ons dit uit doen. Ons loof en prys die grootte naam in Jesus se naam. Amen. OK? Jy lê met 'n wonderlike week hè. Dan sien julle dan weer volgende week.